Welkom by vandag se sessie oor kontantbeplanning, 'n fundamentele element in die bereiking van finansiële volhoubaarheid en langtermyn sakesukses. Kontantbeplanning is 'n noodsaaklike proses wat besighede help om hul kontantvloei effektief te bestuur. Dit behels die voorspelling van kontantinvloei en uitvloei om te verseker dat die besigheid genoeg likwiditeit het om sy verpligtinge na te kom. Behoorlike kontantbeplanning ondersteun gladde bedrywighede, voorkom finansiële probleme en bevorder volhoubare groei. Kontantbeplanning is noodsaaklik vir besighede aangesien dit verseker likwiditeit deur genoeg kontant te handhaaf om daaglikse uitgawes soos salarisse, huur en voorrade te dek, wat operasionele ontwrigtings voorkom. Dit help om kontantvloei te bestuur deur periodes van surplus of tekort te antisipeer, wat besighede in staat stel om beleggings te beplan of nodige finansiering te reël. Effektiewe kontantbeplanning voorkom insolventie deur die risiko van kontanttekorte te verminder, wat kan lei tot 'n onvermoë om krediteure of werknemers te betaal, wat moontlik sakemislukking kan veroorsaak. Akkurate kontantvoorspellings ondersteun besluitneming deur bestuur te help om ingeligte keuses te maak oor uitbreiding, aankope of kostebesparende maatreëls. Daarbenewens, goeie kontantbestuur bou belanghebber vertroue deur finansiële stabiliteit aan beleggers, krediteure en verskaffers te demonstreer, vertroue te versterk en sakeverhoudings te fasiliteer. Kortliks, kontantbeplanning is meer as net 'n finansiële instrument, dis 'n strategiese bate. Dit verseker likwiditeit, bevorder veerkragtigheid, ondersteun besluitneming en bou belanghebber vertroue. Deur dit te doen, dra dit direk by tot 'n maatskappy se langtermyn sukses.